Goeiemôre. Partykeer wanneer dit swaar gaan, raak 'n mens so desperaat dat dit vir jou voel daar's niemand nie en God het jou ook vergeet. So skryf Dawid in Psalm 142 waar hy in sy omswervinge ook dit beleef het, dat hy alleen is, dat hy voel daar's niemand meer nie, dat hy voel hy stoksiel alleen, daar's geen hoop meer nie. Hy sê in vers 5, ek soek hulp, maar niemand wil help nie. Daar's vir my geen vlugkans nie en niemand gee vir my om nie. Maar net direk in die volgende vers sê hy, ek roep na U om hulp, Here, en ek sê, U is my toevlug. Buiten U het ek geen deel in die land van die lewendes nie. En dis sy hoop en dis sy troos. En daarin hou hy vas. Sy omstandighede dwing hom, maar is ook uit geloof wat hy daaraan vashou. Die vaste wete, ek het niks en niemand behalwe God nie, maar hy los my nie. Ons Here Jesus het die prys kom betaal. Hy het die pad oopgebreek dat ek en jy met God een is, dat hierdie nog meer 'n sekerheid is. En al voel dit vir jou of jy alleen is, al voel dit of daar niemand anders is nie, of jy aan die einde van die pad gekom het, onthou dit. God is daar, hy hou jou vas, hy laat jou nooit alleen nie. En hy red en bewaar op sy tyd en op sy manier. Hemelse Vader, dankie dat ons dit mag weet. En met hierdie wete kan loop elke dag, dat U by ons is, dat U ons liefhet, dat U ons vergewe, dat U genade oor ons oorvloedig is, dat U ons nooit alleen los nie. Partykeer voel dit vir ons swaar, partykeer voel dit vir ons moeilik, of almal ons alleen gelos het, of ons geen hoop meer het nie. Dankie Here dat ons weet, by U is daar oorvloedige hoop en liefde, en wanneer ons geloof aan U vashou, dan is dit so dat ons uiteindelik hierdie lig sien. Leer en lei ons so elke dag. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mooi loop vandag.